Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Ek was so bevoorreg om die naweek op 'n plaas te staan waar hulle 'n klompie wild losgelaat het. Onder andere die blou wildebeeste en zebra, en ons was so opgewonde om te sien hoe hulle losgelaat word uit hierdie voertuie wat hulle aangebring het. En nou ja, dit was baie goed om te sien. Die oomblik toe die hek lig, toe spring hierdie blou wildebeeste een na die ander, na die ander, na die ander, spring hulle uit hierdie voertuig uit, en toe hulle grond vat, toe hardloop hulle asof om nooit weer terug te kom nie. En hulle swaai die koppe, en jy kan sien hulle is so opgewonde en bly om net weer uit hierdie gevangenis waarin hulle was, losgelaat te word. Jy sien, want hulle was 'n hele paar ure opgesluit gewees en hulle kon nie beweeg nie, maar toe hulle los is, toe hardloop hulle. En ons as kinders van God, ons is partykeer in gevangenskap rondom ons sekere situasies, rondom ons huwelike, rondom ons finansies, en rondom ons gesondheid, en dan voel dit of ons nooit kan losbreek nie. Maar ek wil vir u sê, Jesus is die een wat die hek oopmaak. Jesus is die een wat jou laat losbreek. Hy is die een wat jou vrymaak. Hy is die een wat jou sal hardloop sonder enige bindinge. So as jy 'n moeilike tyd deurgaan en jy voel jy is vasgevang, gee vir Jesus die geleentheid. Hy sal jou vrymaak dat jy kan jubel en juig in vryheid. Herlewingsgroete.